en dat diesel kombinasie net op die drys met om ons planbare vloeistof te gebruik. Net vir die idee te gee, die staats te kan gee, so hy werk. Dus hy sodra hy vlammetjie kry op haar lont, dan trek hy hem in, en sodra hy haar kan activeer, is hy Heidiglik is ook, sê maar verskoon, soos ek sê, op 'n sekere hoogte kan hy 24 vierkante meter cover ook. Gelukkig, goeie nuus, hy is goed toets, hy sal nie siek word van die boeier nie. Maar ek moet ook vir julle sê, ek het nie beplan dat hy baan is gaan toe gaan nie. Ek moet dit vir julle sê, dit is die eerste keer. Wat hy vlug is het belangrijk om dit te sê, is hoe vinnig hy die afgeet. As jy vir jouself kan dink met 'n stroop soos wat my gebeur het, ek was besig om tef te stroop, en terug aan die brand geslaan, die mannetjie het volledig laat is, die vuur die vlam te sien, hy uitgeskrik. Teruggehard te sien waar die vlam is op die dekplaat agter. En daar het stroop ek in die middel van die dekplaat gestaan. Hy het omgehardloop om die brandlus te gaan kyk, toe gaan die fireball af. Hy het druk aan die kom en sê, as my stroper in sy soe moet afbrand, wat gebeur? Nou moet ek die versekering bel. Nou moet daar die versekeringshuis. Dan kan ek kontrakteer stroper gaan soek om my te help. Ek kry nie een in sy soe. Nie in Bloemfontein nie, hulle is te besig. Nou moet ek myself 'n plan maak of skoonhof skuld aankom.